Ons is in 'n reeks wat gaan oor onderste bo koninkryk en die doel daarvan is om te sê dat Jesus se koninkryk of God se koninkryk werk anderster as wat ons werk of as wat die wêreld werk. En vanoggend praat ons oor as hy OK, daar's hy. Goed. Prentjie van daai is die Vatikaan. Weet julle waar is dit? Dis in Italië, né? Dis waar die paus bly, die hoof van die kerk, sê hulle. As 'n mens daar deurloop, dan is jy baie keer verstom oor hoe dit lyk, want dit is eintlik maar 'n toeriste plek waarheen mense gaan. So daai ouens wat daar so langs die kant sit nou daar in die kerkbanke. En 'n mens is verstom baie keer oor al die kerke wat daar in Europa is, hoe mooi hulle lyk, hoe goed hulle lyk. En as jy deur dit alles stap, dan wonder 'n mens baie keer, waar is Christus in al hierdie glamour? Waar is Christus in al die bling van die wêreld? En dis nie net daar nie. Ons het kerke in die wêreld wat 'n groot show maak voor die tyd en is rook en ligte. Miskien moet ons dit ook probeer. Weet, né? Rook en ligte en is klank en is 'n gesing en alles. En waar is Christus binne dit alles? En ek is dankbaar vir ons band en vir dit wat hulle doen. En dat Christus altyd die middelpunt is van waaroor dit gaan. Want ons mis baie keer in 'n wêreld wat so gejaag is en so soek na beroemdheid en gewildheid en alles wat daarmee saamgaan, dat ons verloor waaroor dit regtig waar gaan. En dit is dat dit gaan alles oor Christus. Oor wat hy vir ons gedoen het, oor wie hy is, oor wat ons nodig het, dat hy die middelpunt van ons lewe moet wees. So die vraag wat ek vir jou wil vra vanoggend is, wie van julle het al ooit iets gesteel? Daai kerkpen, né? Om een of ander rede, 'n kerkpen skryf baie lekker en hy skryf lekkerder as hy by die huis is. Right. Wie van julle het al ooit 'n leuen vertel? OK, jy hoef nou nie seker jou hand op te steek nie. Wie van julle dink sonde is lekker? Wel, daar jok jy, want as sonde is lekker, as dit nie vir jou lekker is nie, dan doen jy dit verkeerd. OK? Right? Sonde is iets wat goed in ons lewens wakker maak. Moet nou nie jou hand opsteek nie. Wie van julle het al ooit egbreek gepleeg? OK, sorry, ek het nie my hande opgesteek, ek hou dit net hierso, né? Want Christus sê vir ons, dat as jy net op 'n sekere manier en met 'n sekere begeerte in jou hart na iemand kyk, dan het jy reeds in jou hart egbreek gepleeg met daardie persoon. So vir almal van julle wat in die gym is, daai ouens wat hulle staan met so 'n flex voor die spieël. As jy net kyk na iemand, want Christus se standaarde is baie hoër as wat ons in is. En hy sê vir ons dat as ons net dink daaraan om iemand te na te kom, dan het ons moord gepleeg in ons hart. As ons net dink daaraan om op 'n sekere manier iemand te begeer, dan het ons reeds egbreek gepleeg. So sy standaarde is hoër as ons in. En die woord van God verander nie omdat die kultuur verander nie. Die woord van die Here bly altyd dieselfde. Maar dank God dat hy 'n plan gemaak het om ons lewens te kan verander. In Romeine 5 staan daar die volgende: toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir die goddeloses gesterf. Daar was 'n spesifieke tyd wat God die Vader bepaal het wanneer Christus moes kom en dat hy sy lewe vir ons sal gee. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Want as mens het ons nie die vermoë om God te kies nie. God kies ons.
En God maak dit vir ons moontlik deur dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Vers 10 sê, aangesien ons, toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Ons het vanoggend gesing dat Christus is die lam van God. Hy is die een wat die middelpunt is van ons lewens. Nie ons behoeftes nie, nie my begeertes nie, nie my waardes nie. Dit wat God vir ons sê en dit wie Christus is. Dit is die hoofboodskap van die Bybel. Die hoofboodskap van die Bybel is dat Jesus Christus gebore is met een doel. En dit is om te sterf. Dit is om sy lewe vir ons te gee. So nou die dag toe hoor ek nou iemand sê dat die kruisiging en die sterwe van Christus is glad nie so belangrik nie. Die belangrike ding wat ons van Jesus moet leer, is die manier hoe hy ander mense liefgehad het. Die liefde en die genade van Christus. En dan dink ek by myself, dit is maar net 'n manier vir mense om te sê, ons behoeftes is belangriker. Dit wat vir my, dit wat reg is in my lewe, is belangriker as dit wat Christus gedoen het. Die belangrikste en die sentrale ding van die evangelie is dat Christus gekom het om sy lewe te gee, sodat ek en jy kan lewe. Dit is van die begin af so. Dit is van die begin af is dit bepaal. As ons teruggaan in die geskiedenis, dan sien ons dat toe die sonde in die wêreld gekom het, is daar iemand nodig om die prys te kom betaal, sodat ek en jy dit nie hoef te betaal nie. Dit is die boodskap van Christus. Toe Johannes die Doper vir Jesus gesien het, toe het hy gesê, daar is die lam van God, hy is die een wat gekom het om die sondes van die wêreld weg te neem. Hierdie hele ding rondom lam van God, gaan terug na dit wat in Egipte gebeur het. Net voordat die Israeliete uitgetrek het, toe sê die Here, wat julle moet doen is, julle moet 'n lam slag sonder gebrek, en julle moet sy bloed vat en dit teen die deurkusyne smeer, sodat wanneer die engel kom, dat hy by jou huis verby sal gaan, want die bloed is die een wat die prys betaal het, sodat jy kan lewe, sodat jy in die land kan ingaan wat God jou beloof het. Dit wys terug daarna, maar dit gaan verder terug as dit. Want heel aan die begin het God alles gemaak, mooi en rein en reg, en dat hy gesê het, en hy sê, dit is goed. As hy die son en die maan gemaak het, dan sê hy dit is goed. As hy die diere gemaak het, dan sê hy dit is goed. As hy die mense gemaak het, wat sê hy dan? Dit is baie goed. Want daar is iets van God wat hy binne in die mens geplaas het. Sy skepping. Ons is na die beeld van God geskape. Daar is iets van God wat hy binne in homself, wat hy binne in elke mens ingesit het. Die asem wat in die mens ingeblaas is, kom van God af. Kom nie van 'n Big Bang of enige ander ding af nie. Dit kom van God af. En dan kom die vyand en die vyand sien, maar dit is goed en mooi en hy haat dit. En sonde kom in die wêreld in. En dit bring skeiding tussen God en mens. En dat God die Vader die plan gemaak het en dat Jesus Christus daardie plan kom uitvoer het en dat die Heilige Gees daardie plan 'n waarheid maak in my en jou lewe. Dat Christus gekom het, die vlekkelose lam van God, 100% mens, 100% God, rein, sonder sonde, dat hy niks verkeerd gedoen het nie. Maar dat hy kom om die prys te betaal vir my en jou. Romeine 3 vers 25 sê, hom het God gegee as 'n offer wat deur sy bloed versoening bewerk het vir die wat glo.
1 Johannes 4 vers 10 sê, werklike liefde is dit nie die liefde wat ons vir God gehad het nie, want ons het net 'n liefde vir onsself, ons is selfgesentreerd, alles gaan oor ons eie wil, ons eie begeertes, ons eie waarheid. Maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Wat beteken versoening? Versoening beteken eerstens dat die woede van God geblus is. Ons dink baie keer dat die woede van God is soos wanneer ons kwaad word. Iemand doen iets teen jou en jy is kwaad vir daardie persoon. Die woede van God gaan juis daaroor dat dit gaan oor sy heiligheid. Dat hy eenkant is. Dat hy afgesonder is en dat sonde dit wat hy in die mens, dit wat hy in sy skepping wou gehad het, kom vernietig het. Dit is die woede van God. En Christus het dit kom bevredig en dit is waar die versoening vandaan kom. Die tweede ding is dat ek en jy met God verenig is. Dat ons nou deel is van die koninkryk van God. Daar's baie ander godsdienste in die wêreld wat ook sê dat mense moet by God uitkom. Maar wat hulle dan sê is dat jy as mens moet iets doen. Jy moet 'n prys betaal. Jy moet 14 Hail Marys opsê en jy moet geld betaal, dan sal God jou sonde vergewe. Die boodskap van Christus is dit, daar is niks wat ek en jy kan doen om God op 'n punt te bring om my te vergewe nie. Daar is niks wat ons kan doen dat God ons liewer kan hê nie. Want Christus het dit alles vir ons gedoen. Hy is die perfekte offer van God. En ek wil hê jy moet hierdie ding sien. In Hebreërs 7 staan daar, hy wat Christus is, het immers eens en vir altyd die offer vir die sondes gebring, toe hy homself geoffer het. Kyk na daardie gedeelte wat sê, eens en vir altyd. Eens en vir altyd het Christus die prys betaal vir alles wat jy in jou lewe verkeerd gedoen het en nog gaan doen. 1 Johannes 1 vers 9 sê vir ons moet ons sondes bely want God is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Maar Christus is die een wat die prys betaal het. En baie mense loop in hulle rond en hulle mis hierdie ding dat Christus die een is wat die prys betaal het. Dat jy op 'n punt moet kom om jouself te vergewe vir die goed wat jy aangevang het. Want Christus het dit lankal gedoen. As ons die heeltyd dit oproep, as ons die heeltyd dink daaraan, dan sê ons dit wat Christus gedoen het, is nie genoeg nie. Daar staan dit, hy wat Jesus Christus het, is eens en vir altyd die prys betaal, sodat ek en jy gered kan word. Deur sy bloed het hy daardie prys betaal. Deur sy bloed het hy ons sondes vrygemaak. In die ou tyd, in die Ou Testament, dan lees ons dat die hoofpriester een keer 'n jaar, dan het hy nou die offers gebring vir die volk, né? Dan sê hulle diere geslag, dan vat hulle die bloed, dan sprinkel hulle dit voor die deur wat na die allerheiligste toe gaan, want dit is net die plek waar die hoofpriester mag ingaan. Maar dan vat hy die bloed en hy sprinkel dit daarso. Dit word genoem 'n mercy seat, 'n genade troon wat bo op die ark was. Dit is die plek waar God moes gesit het. Dan het hy die bloed daar gesprinkel om te sê dat God se genade gekom het om die sondes van die volk weg te neem. Dan het hulle 2 bokke gehad, die een het hulle geslag en hulle het hom geoffer, en dan die ander ene het die priester gekom en in sy hande bo op hierdie bok gelê. En dit was 'n sondebok. Dan lê hy sy hande bo op hierdie bok, dan plaas hy die sondes van die volk bo op hierdie dier en dan jaag hulle hom in die woestyn in, as 'n teken daarvan dat God die sonde weggeneem het. Maar hy moes dit elke jaar doen, want dit was nie goed genoeg nie.
En toe kom Christus en God vat al die sonde van al die mense deur al die eeue heen en hy plaas dit op Christus en hy sê dit is genoeg. Dat die bloed van Christus gekom het om ons vry te spreek, om ons nuut te maak, om ons te verander. Ware vergifnis van ons sondes kan nie plaasvind as daar nie bloed by betrokke is nie. Want dit is die prys wat Christus moes kom betaal. En dit was genoeg. Ons het oral kruise, daar's een, daar's een, daar's een. Want toe Christus die woorde uitgeroep het, dit is volbring, het hy dit in die toekoms ingestuur om te sê dat ons sondes is vergewe. Ons is nuut gemaak, ons is kinders van God. Die prys is betaal. Maar daar is iets wat my pla. En dit is hierdie gedeelte. Johannes 12 vers 27, dan sê Jesus, nou is ek diep ontsteld. Die Engels sê, my soul is troubled. En wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur, maar juis hiervoor het ek gekom vir hierdie uur. Toe Jesus in die tuin van Getsemane op sy knieë was, en hy gebid het, en hy sê, Vader, neem hierdie beker van my af weg. Maar nog steeds nie my wil nie, u wil. En dat sy sweet in bloed verander het, want dit gebeur. Daar's 'n mediese kondisie vir dit. Ek kan nie die woord uitspreek nie, want ek is 'n car salesman, ek weet niks van medies af nie. Dat hy sê, dat hy in daardie uur van benoudheid, die woord wat daar gebruik word, is iets wat binne in jou siel is, wat jou diep ontstel, wat jou angstig maak. Dis soos wat jy voel as jy tandarts toe moet gaan, en hulle moet 'n wortelkanaal doen. Nee, is nie so, dis baie erger as dit. Dat daar iets is in sy siel, en die vraag wat ek vra is, maar hoekom? Is dit oor die kruisiging? Is dit oor wat fisies met hom gaan gebeur? Want as dit die geval is, hy's 100% God, kan hy nie daardie emosie onderdruk nie. Wat Christus benoud gemaak het, is dat daar 'n oomblik kom, wat God hom verlaat. Dit is wat hom benoud gemaak het. Dit is wat hom bekommerd gemaak het. Dat daar 'n oomblik in sy lewe gaan wees, God die Vader sê 3 keer, hy sê, hierdie is my seun, hierdie is my geliefde seun, luister na hom, daar's geen rede vir God om sy seun te verlaat nie. Daar's geen rede vir God om te sê, maar ek gaan nou nie langer by jou wees nie. Maar Jesus Christus weet dat daar 'n oomblik gaan kom, wanneer hy gaan uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Want wat ek en jy moet verstaan is dat God is heilig. In Jesaja hoofstuk 6, dan sing die engele, dan sê hulle, heilig, heilig, heilig is die Here God. In Johannes, wanneer hy in Openbaring skryf, dan sê hy, ek sien die engele, en hulle sing, heilig, heilig, heilig is God. En hulle bedek hulle oë en hulle bedek hulle voete as gevolg van die heiligheid van God. En wat ek en jy moet besef is dat daardie oomblik, toe God die Vader al die sondes, my en jou sonde op Christus geplaas het, toe moes hy wegkyk, want 'n heilige God kan nie na sonde kyk en niks daaraan doen nie. En hy kyk na Christus en hy sien jou. En hy kyk na Christus en hy sien my, en hy sien al my sonde, al my gebrek, en dit lê op Christus, en Christus roep uit, my God, waarom het U my verlaat? Dit is wat sy siel ontstel het, dat daar 'n oomblik sal wees, wat hy geskei is van die Vader, sodat ek en jy dit nooit hoef te ervaar nie. Dat dit nooit deel is van ons lewe nie. Dat ons kan weet, alles is vergewe.
Hy was nie benoud oor die 39 houe wat hy moes gekry het nie. Hy was nie benoud oor die feit dat sy rug stikkend was, dat sy liggaam gebreek is nie. Hy was nie bekommerd oor die feit dat hulle hom met die vuis geslaan het, sodat Jesaja gesê het, maar jy kon hom nie eers herken nie. Hy was nie bekommerd oor die spykers wat hulle in sy polse ingekap het nie, en toe in sy voete. Hy was nie benoud oor die mense wat 'n paar dae voor die tyd vir hom toegejuig het en gesê het Hosanna en nou lag en sê hy het ander mense gered, maar homself kan hy nie eers red nie. Hy was bekommerd oor die feit dat daar 'n tyd gaan wees wat hy alleen is. Dat sy Vader hom verlaat. Maar dit is wat God gedoen het. Hy wat nie sonde geken het nie. Hom het God ter wille van ons sonde gemaak, sodat ons in hom voor God regverdig kan wees. Die onskuldige vir die skuldiges. Die regverdige vir die onregverdiges, sodat ek en jy die regverdigheid van God kan word. En Christus kom en ons kyk terug in die geskiedenis en ons sien die kruis en ons sien alles wat gebeur het en ons sien wat hy vir ons gedoen het en hy roep ons om sy volgelinge te wees. En wanneer ons sondes bely, van ons lewe af wegdraai, repent, is om terug te draai, pent is na die hoogste, om weg te draai van dit wat sleg is in ons lewe. Wanneer jy jouself bekeer, wanneer jy jouself laat doop, wanneer jy Jesus as Here bely, wanneer jy in jou hart glo dat hy die seun van God is, wanneer jy met jou mond bely dat hy opgestaan het uit die dode, dan kom hy en hy maak jou nuut. Hy maak jou nie anders nie. Jy is 'n nuwe skepsel. En ons kan vry wees van dit wat ons vashou in hierdie wêreld, maar jy moet een ding verstaan is dat vryheid is moontlik, maar dit is nie goedkoop nie. Want Christus kom en hy sê vir ons, hulle almal en sy disippels was daar, as iemand my wil navolg, moet hy homself verloon en elke dag sy kruis opneem en my volg. Dis die oproep van Christus. Hy sê nie ek wil hê jy moet gewild wees nie. Hy sê nie ek wil hê jy moet beroemdheid verwerf nie. Hy sê ek wil nie hê jy moet 'n biljoenêr word nie. Wat ek wil hê jy moet doen is jy moet elke dag jou kruis opneem. So Andrew, wil jy jou kruis kom opneem? Nee? Hier is een. Wie wil nog kom? En hierdie ding is nie van spons gemaak nie. Tel hom op. Sit hom op jou skouer. Is dit maklik? Nee. Jy sien, dis hoekom hy in 'n gym werk. Hy swaar. Okay, sit hom maar neer. Jy kan hom maar saam met jou vat as jy wil. Sit hom sommer net hier neer. Christus roep sy disippels en hy sê julle moet julle kruis opneem. En hulle het presies geweet waarvan hy praat. Ons het 'n spreekwoord wat sê elke huis het sy kruis, so elke huis het probleme. Dis nie wat Christus bedoel het nie. Want wie was aan bewind in daardie tyd? Dit was die Romeine. Nou hulle sê die Assiriërs het kruisiging uitgevind, die Romeine het dit vervolmaak. En wanneer die disippels in die strate afgeloop het, dan het hulle gesien dat daar is iemand wat gekruisig is. Hulle het gesien hoe hang die mense daar. En wanneer Christus vir hulle sê, jy moet jou kruis opneem, dan het hulle presies geweet wat dit bedoel. Want daar is twee dinge wat gebeur het, wat hulle geweet het, as iemand sy kruis opneem. Die eerste ding is dat daardie persoon is skuldig. Die tweede ding is dat daardie persoon kom nie terug nie. Dis die einde. So die vraag wat ek en jy moet beantwoord is dit. Is ek en jy
skuldig? Kan mense in ons lewens inkyk en sê, jy is skuldig daaraan dat jy 'n volgeling van Christus is? Kan mense in ons lewe inkyk en sê, jy is skuldig daarvan dat jy totaal uitverkoop is aan Christus, aan God, aan die Gees, aan sy woord? As mense in ons lewens inkyk, kan hulle regtig waar sien dat ons is kinders van God. Dat ons geloof en ons verhouding met God nie Facebook diep is nie. Nie net bid emojis is nie. Maar dat ons totaal uitverkoop is aan Christus, dat ons skuldig bevind word omdat ons volgelinge van Christus is. En die ander vraag wat ons moet beantwoord is dit: gaan ons omdraai en teruggaan? Gaan ons omdraai en teruggaan na dit waarvan Christus ons vrygemaak het? Want ons is nuut gemaak. Ons sondes is vergewe. Wanneer iemand gekruisig gaan word, daar is geen omdraai kans nie. Jy kom nie terug nie. So hoekom sal ons teruggaan na dit waarvan Christus ons vrygemaak het? Hoekom sal ons teruggaan na die verlede toe? Wanneer ons kruis opneem en dit druk op ons, dan sê ons gaan nie terug na pornografie nie. Ons gaan nie terug na seksuele verwardheid toe nie. Ons gaan nie terug na ontrouheid toe nie. Ons gaan nie terug na egbreek toe nie. Ons gaan nie terug na dit waarvan Christus ons vrygemaak het nie. Ons sterf vir dit. Want ons is nou nuwe mense. So baie mense dra die titel van Christendom, want ek is daarom nou nie 'n moslim nie, ek is nie 'n boeddhis nie, ek is nie een of iets anders nie. So ek moet ten minste daarom 'n Christen wees. Hulle dra die titel van Christendom, maar hulle is nie bereid om die kruis op te neem van dit wat Christus vra nie. Is ek en jy bereid om dit te doen? Is ek en jy bereid om te sê, maar weet jy wat? God het my geroep vir iets anders. God het my geroep om anders te wees in hierdie wêreld. Dis lekker vir my om hier te preek. Maar wanneer jy iemand moet begrawe vir wie jy lief is, that's not so easy. Wanneer jy sien dat mense se huwelike verbrokkel, wanneer jy sien dat mense totaal alles verloor in hulle lewe, en hulle kom praat met jou. Dis nie altyd maklik nie, maar dit is die kruis wat ek moet dra. Wat is die kruis wat jy moet dra? Miskien is dit vir jou om te sê, maar weet jy wat, my reinheid is belangriker as die verhouding waarin ek nou is, so ons gaan nou vir 'n rukkie separate tot ons trou. Dis die kruis wat jy moet dra. Of miskien is dit in jou besigheid, dat ek besigheid anders sal doen, dat ek eerlik sal wees. Ek sien al die ander ouens betaal ekstra vir party mense en hulle gaan net vooruit, maar ek sal getrou wees aan God. Dit is die kruis wat ek moet dra. Wat is die kruis in jou lewe wat jy moet dra? Miskien is daar iets waaraan jy moet sterwe. Want by die kruis sterf my eie krag, my eie kennis, my eie wil, my eie begeerte, my eie behoefte, en ek sit Christus Jesus eerste in my lewe. By die kruis maak ons goed dood, wat nie in ons lewe hoort nie. Die wêreld sê vir jou, ontdek jouself, leef jou eie waarheid, niemand kan vir jou sê wat jy mag doen nie. Christus kom sê vir jou, verloon jouself en volg my. En dit is die onderste bo koninkryk van Christus, dat hy sê, die dag wanneer jy besef dat ek my lewe vir jou gegee het en wat jy jou lewe vir my gee, sterf ons aan onsself. Ons verloon onsself. En ons volg Christus. Petrus het Jesus 3 keer verloon. Om te sê, ek ken hom nie. Is ek en jy bereid om te sê, ek ken nie meer die ou Willie nie.
want ek is nou nuut gemaak. En dit is moeilik, mense. Dit is moeilik om heilig te lewe. As dit nie vir jou moeilik is nie, dan is daar 'n probleem. Want die wêreld sê heeltemal iets anders. Terwyl Christus vir ons kom sê, draai weg, los. Dit is alles op die kruis vasgeslaan. Want dit is hoekom hy gekom het. Sodat ek en jy nuut kan wees en deel kan wees van die koninkryk van God. Here, ons bid vanoggend dat U werklik waar weer die middelpunt sal word van alles in ons lewe. Dat ons uitverkoop sal wees aan dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Dat ons wegdraai van alles wat ons so vasgehou het in hierdie wêreld. Dat ons onsself sal verloon en dat ons Christus sal volg. Ek bid Here vir elkeen wat hierdie woorde hoor vanoggend, dat U deur die Heilige Gees in elkeen se lewe sal inspreek en ons ook baie keer aanspreek. En dat ons daardie stap sal neem om totaal aan U uitverkoop te wees. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen.